Dit reën nou baie lekker hier in Johannesburg. Ek is seker ons is almal dankbaar daarvoor en ons sien uit na 'n goeie reenseisoen. Ons is ook dankbaar vir die boere, vir almal wat daarvan afhanklik is, meer nog as ons wat in die stad bly. Hierdie Sondag, die 9de November, gaan ons bietjie fokus op die woord "nuut". Nou ek het baie gesoek vir 'n lekker Afrikaanse vertaling vir daai plakkers wat 'n mens op 'n produk in die kruidenierswarewinkel kry waar daar staan "new and improved". Nou 'n groot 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 deel, maar ek in elk geval ek het nie daai plakker gekry nie of daai woorde gekry nie, "new and improved". Jesus het nogal baie gepraat oor nuut of oor nuwe. Hy op een plek dan praat hy oor die nuwe wynsakke, oor hoe mens nie nuwe of goeie wyn vat en dit in ou wynsakke gooi nie. En dan natuurlik herhaal Paulus hierdie gedagte waar Paulus praat oor die nuwe mens, oor my as 'n nuwe individu. Hy praat oor nuwe gemeenskappe en die storie word in Handelinge vertel van hoe verskillende nuwe gemeenskappe ontstaan rondom die lewe en die sterwe en die opstanding van Jesus. En dan aan die einde van die Nuwe Testament, en dis wat ons Sondag saam gaan lees, in Openbaring 21 praat Johannes van die nuwe hemel en die nuwe aarde. Nou ek weet nie van jou nie, maar partykeer dan kyk ek om my en dan sê ek, Here, kan die nuwe hemel en die nuwe aarde nie net kom nie, want kyk wat gaan aan, kyk wat doen ons aan mekaar, kyk wat sê ons, kyk wat se leuns vertel ons, kyk wat se harde woorde gebruik ons, kyk die geweld, kyk die korrupsie, kyk wat ons doen. Sondag praat ons oor die nuwe Jerusalem, die woord "nuut", en ons gaan so 'n bietjie deur die lens van daai woord na ons werklikheid probeer kyk. Dit sal lekker wees om jou Sondag te sien. Openbaring 21 hierdie Sondag, 9 November, Lollylaan 17, Northcliffe.